Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in 1 Petrus 1 vers 18 en 19: Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. 'n Mens moet op 'n plek in jou lewe kom waar jy weet wie jy is in Christus. 'n Plek waar jy nie toelaat dat jou waarde gebaseer word op jou opinies of op die optrede van ander mense nie. Moet nooit jou waarde probeer vind in hoe jy lyk of in wat jy vir 'n lewe doen of in hoe mense jou behandel nie. Jou waarde in God se oë is onberekenbaar, want Jesus het sy bloed vir jou gestort. Kosbare bloed vir 'n kosbare jy. Ja, jy het foute. Ja, daar is dinge in jou lewe wat nog moet verander. Maar God is besig om in jou lewe te werk, net soos wat hy besig is om in ander se lewe te werk. Jy is 'n duurgekoopte kind van God. Moet nooit toelaat dat mense jou waardeloos of nutteloos laat voel nie. Net omdat hulle nie weet hoe om jou reg te behandel of om jou lief te hê soos wat jy verdien om liefgehê te word nie. Moenie jou lewe spandeer om mense se aanvaarding of goedkeuring te kry nie. Jy is reeds deur God aanvaar en goedgekeur. So maak seker jy besef jou waarde in hom. Jy is verlos, bedek en aanvaar deur Christus se bloed. En aangesien sy bloed kosbaar is, maak dit jou ook kosbaar. Satan, wat die aanklaer genoem word, wil graag hê jy moet dit vergeet en jouself net in die lig van jou foute en mislukkings sien. Nee. In plaas daarvan, staan eerder elke oggend op. Kyk vir jouself in die spieël en sê, ek is kosbaar, want ek is verlos deur die kosbare bloed van Jesus. Here, U weet presies wie op hierdie oomblik minderwaardig of waardeloos voel. U weet hoe dit hulle vir jare of selfs vir dekades van hulle daaglikse vreugde beroof het. Kom asseblief deur die Heilige Gees en spreek die waarheid tot hulle harte vandag, sodat hulle hulle waarde in U sal besef. In Jesus naam bid ek dit. Amen.